Wat is die Bijbel en hoe behoort ons die Bijbel te lees? Want daar is 'n klomp maniere hoe mense oor die Bijbel dink en ook 'n klomp maniere hoe mense die Bijbel lees. Nou hierby Windhoek Oos glo ons dat die Bijbel die woorde van God is oor homself. Dis amper asof God sy hand uitsteek en sê, aangename kennis, dit is hoe en wie ek is. Leer my ken deur my woorde. Daarom sê ons dat die Bijbel vir ons nie gaan oor 'n klomp leerstellings of oor hoe om 'n beter mens te wees of hoe om 'n goeie leefstyl te kry nie. Ons glo dat die Bijbel gaan oor om iemand te leer ken, om die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees te leer ken deur sy woorde oor homself. Ons glo ook dat die klem van die Bijbel lê by wat God reeds gedoen het. Die klem van die Bijbel lê nie nou by wat ek nou moet gaan doen nie, maar by wat God reeds gedoen het. En ons moet daai storie van God, wat hy reeds gedoen het, leer ken. En soos ons hom leer ken, so word ons storie dan ook geskryf volgens sy storie. Kom ons oefen dit in om heel eerste te vra, wanneer ons die Bijbel lees, waarmee is God besig in hierdie gedeelte? Hoe is God in hierdie gedeelte? Hoe leer ek vir God beter ken wanneer ek die Bijbel lees? So, hoe God is, wie God is, word dan die bril wat ek opsit, wanneer ek die Bijbel lees, word die bril waardeur ek die Bijbel lees. Kom ons oefen dit somme van vandag af in. Wanneer jy die Bijbel lees, vra heel eerste, hoe leer ek vir God ken in hierdie gedeelte?